Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam SSL. Ons is aan die einde van ons tweede kwartaal, drie kosmiese boodskappe, en ons kyk na ons laaste les vir die kwartaal, les 13, verlig deur God se heerlikheid, vir 17 tot 23 Junie. Ons gee teksvers vir die week vind ons in Openbaring 18 vers 1. En na hierdie dinge het ek engel sien neerdaal uit die hemel met groot mag, en die aarde is verlig deur sy heerlikheid. Openbaring 18 vers 1. Ek lees weer. En na hierdie dinge het ek die engel sien neerdaal uit die hemel met groot mag, en die aarde is verlig deur sy heerlikheid. Openbaring 18 vers 1. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n geleentheid wat ons het om weer hierdie les saam te bespreek. Ons bid Vader asseblief dat U soos altyd ons weer insig sal gee in U woord. Mag U Gees ons lei. Ons dankie Vader in Jesus se naam. Amen. Hi, baie dankie dat julle saam ons inskakel vir vandag se les. Ons is vandag by Maandag 19 Junie om die waarheid te ken. Die les vra ons om kyk na Johannes hoofstuk 8 vers 32, Johannes 7 17 en Johannes hoofstuk 17 vers 17. Dan word daar gevra: watter beloftes gee Jesus ons oor hoe 'n mens die waarheid kan ken en waar jy dit kan kry? Johannes 8 vers, nou ek het vers 31 hierby gesit. Vers 31 en 32. En Jesus sê vir die Jode wat in hom geglo het: as julle in my woord bly, is julle waarlik my disippels. En julle sal die waarheid ken en die waarheid sal julle vrymaak. En dan Johannes 7 Johannes 7 vers 17, as iemand gewillig is om sy wil te doen, sal hy aangaande die leer weet of dit uit God is en of ek uit myself spreek. En dan Johannes 17 vers 17, heilig hulle in u waarheid, u woord is die waarheid. God doen 'n laaste oproep aan die wêreld om die dwaalleer van Babylon te ontvlug en die Bybelse lig van ewige waarheid aan te neem. Die geheim hier is die Bybel. Solank as het ons by die woord van God hou en volg wat het leer, sal ons nie mislei word nie, veral nie aangaande die Sabbat nie. Die tweede engelse boodskap is om die waarheid in plaas van die leen aan te neem, die skrif in plaas van tradisie, die woord van God in plaas van afdraaipaadjies van valse leerstellings. Die derde engelse boodskap, wat op die eerste twee engelse boodskappe volg, is 'n waarskuwing teen die merk van die dier. In Bybelse profesie dui 'n dier simbool altyd op 'n politieke of godsdienstige mag. En hierdie dier in Openbaring 13 en 14 wat uit die see uit opkom, dit is Romeinse aanbiddingsstelsel wat die wêreld oorvat. Hierdie Romeinse entiteit gaan wêreldwyd sy invloed uitoefen met die doel om kerk en staat te verenig. In hierdie tydperk waarin ons leef van ekonomiese opskudding, natuurrampe, maatskaplike onstuimigheid, krisisse in die internasionale politiek, globale konflik, gaan juist dit gebruik word deur hierdie diermag, hierdie Romeinse entiteit, om 'n verenigde front op aarde te bring. In hierdie wêreldwye konfederasie gaan die Verenigde State 'n baie groot rol speel en die voortou neem. Ons lees in die groot stryd bladsy 588 die volgende: deur die twee groot dwaalleringe, die onsterflikheid van die siel en die viering van Sondag as heilige dag, sal Satan die mensdom onder sy misleidende mag bring. Terwyl eersgenoemde die grondslag vir spiritualisme lê, skep laasgenoemde 'n empatiese band met Rome. Die protestante van die Verenigde State sal die leiding hierin neem. Hulle sal die groot gaping tussen die Christelike geloof en spiritualisme oorbrug. Oor die duiselingwekkende afgrond sal hulle uitdryf na Rome en handskud. Onder die invloed van hierdie drie manskap sal die VSA in die voetspore van Rome volg deur geloofsvryheid te vertrap. Hierdie boodskappe word afgesluit met 'n dringende oproep aan Christus se getroue volgelinge om deur die krag van Jesus se inwonende geloof by die 10 gebooie te hou. Openbaring 14 vers 12. Hier kom die leidsaamheid van die heiliges te pas. Hier is hulle wat die gebooie van God en die geloof in Jesus bewaar.
Die vraag aan die einde van die dag. Jesus sê, die waarheid zal jou vrij maken. Hoe verstaan je dit? Wat betekent het? Hoe maakt die waarheid een mens vrij? Wat betekent het binnen hierdie context om vrij te wees? Gesels alsjeblieft met ons in die commentaar gedeelte hieronder. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie baie dankie vir die woord wat ons lei. Vir die woord wat ons kompas is in hierdie onstuimige wêreld waarin ons is. Heer, dankie ook vir die Heilige Gees wat ons dan in die woord lei, sodat die woord kan spreek soos wat het ingegee is. Help ons, Heer, asseblief, om ons te verdiep in die woord, sodat ons die waarheid kan ken en ons nie mislei kan word nie. Ons bid het asseblief in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle weer saam ons ingeskakel vir vandag se les. Tot volgende keer, Godsryke seën.